Krulleisters mee werk bijna zo oud soos die mens self is, is de kunst wat steeds relevant en buigbaar blij. Koenraad Vegter smee echter die middeleeuwse valhelms en panserpakken aan mekaar nie, maar eerder moderne, kunstsinnige eisterwerke. Hy werk reeds voor 20 jaar in die bedrijf en wil hem met hamer in die hand een les of twee gaan leer. Toe hy kind was, het sommiges geglo dat die linkerhandige Koenraad Vegter onhandig was en dinge snaaks gedoen het, maar dit het hom gewis nie van strijk gebring nie. Vandaag spog hy met twee dekades achter sy belt as professionele eistersmid. Toe ek klein was, het ek altijd met karretjies gespeeld en modderhuise gebouw en paaie gebouw en ek het so my ingeleef. Ek het eindelijk nooit besef dat dit eindelijk my liefde is om daarna te werken. Ek is linkshandig en my broers en my ouers self het altijd gedink ek is onhandig, want ek het myself altijd seer gemaak ook as ek goed probeer doen het. Waar het jy toe gekom by eistersmidwerk? Ek het, toe ek student was, het ek handyman werk gedoen vir ekstra geld en toe het ek op Swys afgekom en daar het ek begin belangstel in eister en toe het een vriend van my op een stadium gesê, hoekom maak jy die eister nie warm nie, en hy het vir my een stofseermotor gegee en ek het net probeer vuur maak en eister warm maak en kyk wat gebeur. En het was maar een moeilike proces. Ek het bitter min geweet en ek het baie gesukkel, maar ek het deurgedruk en hier sit ek vandag. Nou, vir ons wat nie weet nie, wat precies is die verskil tussen eistersmid en dan, soos jy sê, swyswerk? Eistersmidwerk kan jy vorm aan die eister gee deur die eister warm te maak en het te hamer in, of jy kan het buig. Jy kan enige vorm basis skep in eister, wat jy aan kan dink, as jy dit kan teken en jy kan dit dink en imagine, dan kan jy dit doen. Met gewone swyswerk kan jy eisterbasis net sny en jy kan dit weer met elektrische boogswys, kan jy dit weer aan mekaar las, maar jy kan nie regtig goed buig of die vorm op een of ander manier verander. Ek weet hoe op een stadium te beland jy ook in Engeland, wat precies het jy daar gaan doen? Ek was gelukkig om vroeg in die middel 90's op een working holiday visa Engeland te gaan. En my hoofdoel was om eistersmidwerk daar te gaan leer. Ek denk hulle is ons baie ver voor, omdat hulle uit een jare oude traditie kom. Oorals in Engeland jy rondloop is daar decoratieve eisterwerk en hulle het een baie groot groep lede in die Britse Artists Blacksmith Association. Koenraad spits homself veral toe op funksionele dekoratiewe smeewerk, wat onder meer hekke, reëlings, heinings en ligte meubels insluit. So wat is een van die projekte waarmee jy nou tans besig is? Tans is ek besig met een groot huis onder die Kaap, wat ek nou tans die diewering doen, dan moet daar nog hekke en een paar balustrades gebouw maak word. Wat is die grootste uitdaging van so'n project? Eerstens om die ontwerp te finaliseer, om tekeninge te maak en dan is het maar net fysisk die tyd insit met enige produksieproces. Om 'n eindresultaat te kry, moet jy baie tyd insit. Ek weet net een van die rame is 100 kg. So dit is verskriklik swaar. Wat is die gevare waarmee mense te werke kom met hierdie projekte? Een ding van smeewerk is, jy het altyd die gevaar van dat jy self kan brand. Die eisters is altyd warm. As eister rooi warm is, hoef jy om amper nie eens te raak, nie, hy brand jou sommer jou arm net 'n centimeter van hom al weg is. En dan natuurlik ook dat goed op jou kan val. So dit is belangrik om veiligheidsskoene te dra, veiligheidsbrille, jou oorbeskerming is ook baie belangrik, want dit is baie geraas in die werkswinkel. Ek dink meeste smede was hulle keer by ongevalle met iets wat in hulle oog sit of 'n paar steke hier en daar. Hoe lang vat 'n projek jou gemiddeld gewoonlik? Gemiddeld, ek dink as mens kyk na byvoorbeeld net sê 'n voordeurhek by 'n voordeur wat 'n deur grootte is, kan mens maklik 'n maand na 2 maande aan werk. Oké, Koenraad, so wat precies gaan ons hier so doen? Ons gaan 'n handvatsel maak vir 'n vuureister. Vir die eerste ding van blacksmithing, as jy ding wil langer maak, is jy moet vierkantig werk. Slaan een paar keer van die een kant, draai hem 45 graden.
werk nabij aan die punt van aan die kant van die aanbeeld. En wat is een van die veiligheidsreëls wat mensen hier moet onthou wanneer jy vooral hier so werk? Baie belangrijk is jy nie jou kop in die pad moet hou nie. Bijvoorbeeld as jy daar op die ijster slaan en jy slaan weg, dan sien wat gebeur yes. Met die hamer. Oké, slaan jou hamer weg van jou gezicht af. Ja. Jy is nog wel goed om jou frustratie uit te haal. Ik denk jou nog gaan beter uitkom as myne. Myne is bietjie aan die kort kan. Nee? Nee? Baie mooi. Dankie. Teen so, wat is jou betrokkenheid alles by hierdie ijstersmidswerk? Ek doen al die aan mekaar sit werk. Konrad doen al die voorbereiding, hy slaan nie goed uit en ek bring alles by mekaar. Wat geniet jy die meeste van die ijstersmidswerk? Ag, lekker om te sien as hulle die rou staal hier aflaai. Dit is net so 'n reguit stuk ijster wat uit niks karakter of iets nie. En dan die prosesse waardeur dit gaan en op die ou end eindig jy op met so'n kunstwerk. Dit is baie therapeuties, baie gee ou satisfaksie. Konrad is deel van die South African Artist Blacksmith Association, oftewel SABA. Ek hoop om nog so 'n organisasie spesifiek in Gauteng op die been te bring. Ons het gedink ons wil eintlik 'n nasionale association begin wat broweg gebaseer is op die Britse association wat 'n paar dinge ten doel het. Die eerste is om mense wat belangstel 'n plek te gee om aan te klop. Die mense wat klaar betrokke is by dit, by mekaar te kry en hulle passie te deel en ook idees uit te ruil en mekaar te help leer. En dan laastens ook 'n plek hê waar moontlike kliënte kan kom en mense kan aanbeveel of hulle kan sien, okay, hulle soek iemand in Kaapstad of iemand in Durban. So wat is die lekkerste deel van die projek? Die feit dat jy hom op die lorry laai en jy sê, deel dan, daar gaan hy. Nee, ek sê nie, dit is amper die hartseer gedeelte, want baie keer het jy iets gemaakt en jy wil het eindelijk nog een rikkie langer na dit kyk en het geniet voor dit aangaan. Ek spot altyd die kliënte, ek sê julle betaal af voor, maar dit bly altyd myne. Ek kan sien dat ek makkelijk nog vir 20, 25 jaar dit elke dag sal doen. En jou lyf gaan dit hou? My lyf moet dit hou. My skouer is hier net van hy bietjie gekapperij. Dit is ook maar goed, Konrad het nie destijds geluister toe mense gesê het hy is onhandig nie. En kyk, daar die linkerhand is vandag so goed met die hamer dat hy dit maar gerus kan verseker. Ek aan die ander kant gaan nie gaan my werk bedank nie.